Hallo grootdiens, ek hoop het gaan goed met julle. Ons gaan vandag begin met 'n nuwe onderwerp. Nou, eerstens jy kan jou handboek oopmaak daarso op bladsy 314, activity 15.6, and we will be talking about a new concept, and the concept is called depreciation. In Afrikaans noem ons dit waardevermindering. Okay, nou kom ons kyk gou eers wat ons hier voor ons sien by aktiwiteit 15.6. Hierso het ons iets wat ons noem 'n bateregister. In English it is called a asset register. Nou, kom ons stop gou vir 'n oomblik en ons gesels gou oor bates. Julle weet ons kry twee soorte bates. Ons kry bedryfsbates en vaste bates. Okay, so there's fixed assets and current assets. Nou as ons na vaste bates kyk, dan is daar mos drie vaste bates, three fixed assets, namely land and buildings, vehicles and equipment. That's the three fixed assets. Okay. Nou in hierdie bateregister gaan 'n besigheid rekord hou van sy bates. En ons gaan spesifiek kyk na twee vaste bates, voertuie en dan ook na toerusting. Okay? So basically the asset register keeps record of the lifespan of that specific asset in the business, in our business. For instance, if we look here, they tell us that the business owes a Toyota bakkie, and there's the number that they use for this specific asset. And obviously a bakkie will be part of the vehicle's account, die voertuigrekening. Dan sê hy ook selfs vir ons van wie het ons dit aangekoop. Ons het dit by JW Motors aangekoop en ons het dit oorspronklik aangekoop teen R90,000. And when did we buy it? We bought it on the 1st of March 2017. Okay, so this is nice information that you think you're obviously going to need in your asset register. Okay, so elke liewe bate, elke voertuig, elke toerusting item sal so in 'n besigheid se bateregister staan. En ek het gedink dis sommer eintlik 'n bietjie crap wat ons seker net in skoolwerk kry, maar my vrou doen help met die boeke van 'n maatskappy en hulle het actually bateregisters. So dit is so, dit vind plaas. Okay. So nou as ons nou sommer net die onder kyk, hierso gaan ons nou 'n hele klomp inligting gee. Maar die eerste ding wat ons gaan doen is, ons gaan sê ons het hom aangekoop op die 1 Maart 2017 en op daai stadium toe ons hom aangekoop het, gaan ons hom vir die eerste keer nou hierso aandui teen sy kosprys van R90,000. Nou hierdie kosprys van R90,000, dit is nou sy historiese koste. Nou hoekom noem dit klink bietjie weird om te praat van historiese koste, historic cost. Now remember, there's certain gap principles. In Afrikaans praat ons van ARP beginsels, algemene aanvaarde rekenkundige praktyk, generally accepted accounting practice. And one of those principles is the historic cost principle, which says that in your records in the general ledger, you should show an asset at its original cost price. So daarom in jou voertuig T-rekening sal jy dan nou byvoorbeeld wys dat hierdie voertuig R90,000 gekos het toe jy hom way back in 2017 aangekoop het. Okay, maar nou het ons 'n probleem. Nou moet julle mooi luister. Ons het 'n probleem. Die historiese koste beginsel sê ja, ons moet die voertuig wys teen sy historiese koste in die voertuig T-rekening in die algemene groot. Maar die spesifieke voertuig, as die tyd nou aanstap en as jy nou byvoorbeeld hier kyk en jy gaan na 2018, 2019,
en 2020 byvoorbeeld. Dink jy dat sy waarde nog steeds R90.000 is? Natuurlik nie. Wat gebeur met sy waarde oor tyd? Sy waarde verminder elke jaar. Okay? En dit is realisties, né? Dis realisties want enige voertuig, enige toerusting, soos hy ouer raak, verloor hy waarde. Okay. So aan die een kant is jy gebind deur historiese koste om die bate te wys teen sy historiese koste, maar aan die ander kant wil jy eintlik 'n bietjie meer realisties wees. So waar kan jy nou realisties wees? Die plek waar jy realisties kan wees is in jou finansiële state. Okay, nou ons het nog nie regtig finansiële state gedoen nie, ons kom nog daarby. Maar in jou finansiële state wil jy wys elke jaar realisties min of meer wat is daai bate dan werd in realiteit. Al het jy destyds R90.000 om betaal, as jy nou by 2020 is, gaan hy nie meer R90.000 werd wees. Okay. So wat ons gaan doen is, ons gaan stelselmatig oor die leeftyd van elkeen van hierdie vaste bates, voertuie en toerusting, gaan ons hulle waarde verminder. Ons gaan nog steeds in die voertuig of in die toerusting T-rekening net sy kosprys wys. Maar ek gaan vir jou wys, ons gaan nuwe T-rekeninge hê wat ons gaan help om te wys wat is 'n meer realistiese waarde vir elkeen van hierdie bates. Okay. So as ons nou aanstap en ons kom nou op die 28ste Februarie 2018. Nou kyk, die jaar het begin op 1 Maart 2017 en dan daai finansiële jaar gaan aan eindig op 28 Februarie 2018. So nou aan die einde van 'n jaar gaan hy nie meer R90.000 werd wees nie. Okay? Hy gaan waarde verminder. Okay, en dis hoekom ons waardevermindering gaan gebruik. Depreciation. Okay, nou hierbo moet hulle vir jou sê wat se soort waardevermindering. Want daar's twee soorte waardevermindering. Die een metode wat ons op hierdie eerste eentjie gaan gebruik is waardevermindering op kosprys. Depreciation on cost price. Okay? Maar waardevermindering op kosprys is ook dieselfde as jy gebruik die vaste bedrag metode om waardevermindering uit te werk. En jy gaan nou sien hoekom ek sê die vaste bedrag metode. So in Engels, depreciation on cost price is also known as the fixed amount method. Okay. So dis die eerste ding wat hulle vir jou moet sê. Hulle moet vir jou sê watter metode jy nou moet gebruik om hierdie spesifieke bates se waarde bietjie meer realisties te verminder na meer realistiese waarde toe. En dan moet hulle ook vir jou sê watter persentasie jy moet gebruik. En hieronder sê hulle 10% in ons geval. Okay. So nou, wanneer werk jy nou waardevermindering uit? Jy bereken dit aan die einde van 'n finansiële jaar. So elke finansiële jaar aan die einde, dan werk jy gou vir jou bietjie waardevermindering uit en dan gaan jy op die ou end die bate teen 'n meer realistiese waarde toon. Okay, so kom ons begin by die eerste jaar. Onthou, ons het om die begin van die jaar gekoop en nou aan die einde van die eerste jaar, soos ons berekeninge gaan doen. Onthou, hulle het gesê 10% op kosprys. Nou sy kosprys is 90.000. Okay? So 10% daarvan is 9.000. So die eerste jaar se waardevermindering is R9.000. Okay? Opgehoopte waardevermindering, accumulated depreciation, means over the lifespan, every single year since you've had it, how much depreciation have you actually subtracted from the value of that asset? Now, this is the first year, so obviously we only just started, so it's just this 9,000 for now. There's no other years. The first year is then also 9,000 Rand. Okay. Then in this column, you need to show the carrying value. In Afrikaans praat ons van die drawaarde van die bate. 'n ander woord vir drawaarde is sy boekwaarde. Carrying value is also known as the book value. Okay. Now, what does that mean? That means the more realistic value
for this specific asset. Okay, so at the end of year 1, although originally we bought it for 90,000, it's not going to be worth 90,000 anymore. So if you want to calculate carrying value, you use a certain formula. You use your cost price minus your accumulated depreciation. Nee? So draaiwaarde, jy vat jou kosprys en jy trek jou opgekoopte waardevordering af. Okay. So vir die eerste jaar gaan ek dan R81,000 kry. Hoe het ek dit gekry? Okay, kom ek wys hom met tussen hakies vir jou. Ek het gevat sy kosprys. Wat is sy kosprys gewees? Sy oorspronklike waarde was 90,000. En ons het nog net 1 jaar se waardevordering van R9,000 afgeskryf. So ons moet nou 9,000 aftrek. En dis hoe meneer op die R81,000 uitgekom het. Okay. So, en dis 'n baie meer realistiese waarde vir hierdie spesifieke bate. Om te sê, aan die einde van die eerste jaar is die bate waarskynlik nie meer R90,000 werd nie. Nou is hy net R81,000 werd. Okay. Nou gaan ons na jaar 2 toe. Nou jaar 2 eindig 28 Februarie 2019. Okay. So obviously moet ons nou weer waardevordering gaan afskryf. Wanneer het ek gesê skryf ons dit af? At the end of each financial year. So this is at the end of year 2. Okay. Now, the method they said at the top we must use is depreciation on cost price. The cost price is still originally 90,000 times 10%. That gives you 9,000 again. So you see, that's why I say depreciation on cost price is also known as the fixed amount method. Nee? Waardevordering op kosprys is ook bekend as die vaste bedrag metode. Want wat gaan jy sien? Elke jaar gaan jy 10% uitwerk van die kosprys. So elke jaar gaan dit R9,000 wees wat jy vir waardevordering gaan uitwerk. Okay? So dis hoekom ons sê 'n fixed amount method, 'n vaste bedrag metode. Okay. Maar nou, jaar 2, wat gaan die opgehoopte waardevordering nou wees? Accumulated depreciation. Onthou, opgehoopte waardevordering begin van die begin van die leeftyd van daai bate by ons tot nou. Jaar 1 R9,000 waardevordering, jaar 2 nog R9,000 waardevordering, so sy opgehoopte waardevordering is nou R18,000. Okay? Nou wil ons aan die einde van jaar 2 wil ons sy draaiwaarde uitwerk. We're going to do the same thing. Remember the formula, cost price minus accumulated depreciation. So the cost price is always the same, 90,000. The accumulated depreciation is now 18,000. So it's 90,000 minus 18,000, which will give you 72,000 rand. Okay, so now this specific asset's carrying value is 72,000 rand at the end of year 2. Okay, so wat sien ons? Eintlik elke jaar word sy draaiwaarde met R9,000 minder. Oorspronklik was hy in die heel begin R90,000 werd, dis wat ons hom betaal het. 'n jaar later 9,000 minder, dan is hy 81,000. 'n jaar later is hy nog R9,000 minder werd, dan is hy R72,000 werd. Okay. So opgehoopte waardevordering vir jaar 3 dan is dan nou 3 keer sy R9,000 daarna. So dan is die opgehoopte waardevordering 27,000. En dan is die draaiwaarde 90,000 minus 27,000, of jy kan net 72 vat en nog 'n 9 aftrek, so dan is dit 63,000. Okay. So in ons boeke wil ons dan nou toon dat hierdie spesifieke bate is dan in 2020 is hy R63,000 werd, wat meer realisties is. Okay. Nou het ek vir jou gesê in die heel begin
Die historiese koste beginsel bepaal dat ons moet nou in die T-rekening van voertuie moet ons die kosprys wat ons oorspronklik vir hom betaal het wat 90.000 is wys. Maar in ons finansiële state in die balansstaat, want dis die plek waar ons bates wys. En ons gaan later hierdie kwartaal gaan ek vir jou wys hoe lyk 'n balansstaat. Maar in die finansiële state wil ons dit nie teen historiese koste wys nie, ons wil dit teen 'n realistiese waarde wys. So kom ons vat nou hierdie einde van jaar 1. Okay? En nou gaan ek vir jou wys, daar's 'n nota wat ons opstel en hierdie nota is deel van jou balansstaat wat ons éventueel gaan opstel. Okay, nou hierdie nota, ons gaan dit nou baie basic doen. Ons gaan nou net fokus op hierdie spesifieke voertuig en ons gaan net fokus op die einde van jaar 1. Hoe sal dit nou lyk? Hoe sal ons dit aanteken? Okay, so kom ons gaan kyk na die nota. Okay, hierdie is alles in jou antwoordpakkie. Okay. Nou, onthou, kyk, sien jy die datum daar? 28 Februarie 2018. Met ander woorde, in die einde van jaar 1. Okay. So soos die nota nou in die einde van jaar 1 opstel, jy kan nou klaar daar sien, onthou, ons eindig met jaar 1 met 'n bate wat R81.000 werd is. Okay, nou hierdie nota werk altyd op 'n sekere manier. Die bokant van die nota, daai gedeelte, gaan alles oor hoe hierdie situasie gelyk aan die begin van die jaar. Okay? Met ander woorde aan die einde van laas jaar. Okay? Nou, kom ons veronderstel vir 'n oomblik, ons het geen voertuig gehad laas jaar nie. Ons het nou eers hierdie jaar, het ons mos nou daai bakkie gekoop aan die begin van die jaar. So jy gaan sien, in ons voorbeeld, gaan nie basies niks aan die begin van die jaar nog staan. Okay, want dis nou net voordat jy daai nuwe voertuig, daai bakkie gekoop het. So die koste, wat dan nou kosprys beteken, ons het nog niks gehad nie. Ons het nog geen opkoopte waardevinding gehad in die begin van die jaar nie. En onthou, as jy daai twee aftrek van mekaar, dan kry jy jou draewaarde, was dan nou 0. Okay, maar hier sien julle is 'n gedeelte wat sê bewegings, movements. Okay. Nou die movements, die bewegings, is wat het nou gedurende hierdie jaar plaasgevind. Nou, ons was nou eintlik mos nou gelukkig, ons het vir die eerste keer 'n bakkie gekoop. En sien jy daar staan additions, toevoegings. Okay, dit beteken het ons enigsins iets addisioneel bygekoop, toegevoeg. Ja, ons het 'n bakkie aangekoop. Wat was die historiese waarde? Wat het ons vir hom betaal? 80.000, dat ek net gou sien. Hoe kom ek nou 80.000 hierso? Okay. Okay, maar dit maak nie saak nie. Ons kan dit nou net gou verander. Okay, so die toevoeging was daai voertuig het ons aangekoop vir 90.000. Okay. So kom ons sit dit daarso. 90.000. Okay. Nou vra hulle, was daar waardevinding? Ja, natuurlik is daar waardevinding. Aan die einde van elke jaar moet ons waardevinding uitwerk en dit afskryf. Okay? So kom ons gaan kyk. Ons het gesê jaar 1 9.000. Okay? So in die nota gaan ons nou daai 9.000 daarso aftrek. Okay. En nou sien julle dat meneer dit tussen hakies sit. Okay. Hoekom? Want dit verminder die waarde van daai bate. Okay? So wat is die draewaarde? The carrying value now at the end of year 1. And if we go back to the asset register, we said the carrying value is going to be 81,000 rand. So I'm just going to show it there, 81,000 rand. Okay, that's the carrying value of that asset. Okay. En dan hierdie stukkie gaan weer
oor hoe lyk die situasie aan die einde van die jaar. Okay. Die kosprys van daai bate bly dieselfde. Hy was oorspronklik R90,000 en dit bly dieselfde. Dit gaan nooit verander nie. Okay, so die kosprys, ons het nou skielik mos 'n bate wat ons aangekoop het oorspronklik vir R90,000 en sy opgehoopte waardevindering, accumulated depreciation. Remember, this is the first year, so we've only subtracted R9,000 depreciation. So we're going to subtract the 9,000 and we're going to show it there. So now if you take 90,000 minus 9, it also gives 81,000. Okay. So this is the important thing, and this is the figure that we're going to use when we get to the balance sheet. We're going to show the carrying value of the specific asset. Okay. So ek weet dis 'n bietjie nuwe beginsels, maar ons gaan nog baie daarvan doen, dan gaan jy al hoe makliker dit vind. Maar hierdie is die notaatjie wat ons vir elke vaste bate gaan hê. Hierdie is voertuie. Onthou, daar gaan later ook 'n kolommetjie vir toerusting bykom. En wat is die derde vaste bate? Grondgeboue. Okay. Maar kom ons gaan gou terug na die bateregister toe, want daar's nou nog 'n bate in hierdie onderneming. Okay, so kom ons kyk gou. Daar is ook toerusting, equipment. Okay, wat is dit? Aangekoop by Computron, kosprys 12,000, is 'n rekenaar wat ons aangekoop het. Okay. En wanneer het ons hom aangekoop? 1 Maart 2017 en ons het 12,000 vir hom betaal. So ons gaan nou net gou hierso wys. Hierso is die begin van die jaar, toe koop ons nou die rekenaar aan. So toe sy brand new, toe is sy draewaarde en sy kosprys nog dieselfde, R12,000. Okay. Aan die einde van jaar 1 wil ons nou begin waardevinding uitwerk. Okay, nou die vraag is watter metode en watter persentasie moet ons gebruik. Nou as julle sien, hier is nou die tweede metode. Okay, nou die tweede metode se naam is die verminderde saldo metode. Of dit staan ook bekend as waardevinding op draewaarde. Okay, the diminishing balance method, also known as depreciation on carrying value. Okay, and the percentage, you also see it there, it's 15%. So we are supposed to write off 15% of the carrying value each year. Nee? 15% van die draewaarde gaan ons elke jaar afskryf. Onthou, die vorige metode het ons 10% van die kosprys gevat. Nou vat ons 15% van die draewaarde. Okay. Nou die ironie van die saak is jaar 1, einde van jaar 1, maak dit nie saak watter een van die twee metodes jy gebruik nie. Want jaar 1 gaan dit nog op dieselfde neerkom, want onthou, kosprys en draewaarde is in die eerste jaar dieselfde. Hoekom sê ek is dit dieselfde? Because year 1, at the beginning, we don't have accumulated depreciation yet. It's the first year. And carrying value is calculated by taking cost price minus accumulated depreciation. Okay, maar kom ons wys dit vir jou, dan gaan jy dit beter verstaan. Okay, so ons wil nou 15% van die 12,000 uitwerk. Okay, so dit is maklik. Daar is die 15% van 12,000. So as dit gaan uitwerk, dan kry jy 1,800. Onthou, opgehoopte waardevindering beteken van die begin van wat ons hierdie bate aangekoop het tot nou, hoeveel waardevindering het ons al in totaal afgeskryf. Nou dis die eerste jaar, so dis nog net die 1,800. How do we calculate carrying value? We take the cost price minus the accumulated depreciation. So it's 12,000 minus 1,800. So that means the carrying value is 10,200 Rand. Okay, easy peasy. Right. Now, if you look back, it's actually the same as when we worked out the vehicles. The only difference is
obviously it was a 90,000 Rand vehicle and we used the 10%. So year one is basically the same, but the difference is going to come in from year 2. Okay, hoekom sê ek dit? As ek nou by jaar 2, einde van jaar 2 waardevinding wil afskryf, onthou die metode is nou die verminderde saldo metode. So ek kan nie nou weer 15% van R12,000 vat nie, wat die kosprys is. Ek moet nou 15% van die drawaarde vat. So nou gaan ek 15% van 10,200 vat. Okay, en dis waar die groot verskil tussen die twee metodes kom. Die verminderde saldo metode sê hierdie drawaarde gaan elke jaar minder raak en jy vat elke jaar 15% van die drawaarde. So daar gaan ek nou 15% van 10,200 vat. As ek dit uitwerk, dan sit 1,530. Okay, so sien jy, wat het gebeur met waardevermindering? Hy was laas jaar 1,800, nou sê 1,530. So hy het so klein bietjie minder geraak. Hoekom is dit? Want jy het nie weer 15% van 12,000 gevat nie. Jy het nou 15% van die drawaarde gevat. En die drawaarde het van 12,000 na 10,200 verminder. Okay. Opgehoopte waardevermindering. 1,800 se waardevermindering plus 1,530 se waardevermindering. Ons trek nou al by 3,330. Carrying value, you take your cost price, which always remains the same, 12,000, but now you minus your cumulative depreciation, the 3,330. So now the carrying value will be 8,670. Okay, so sien jy elke jaar, dan word hierdie bate minder werd. En by die verminderde saldo metode, sal jy sien, gaan die waardevermindering elke jaar 'n klein bietjie minder raak. Okay, want jy vat 'n vaste persentasie van 'n kleiner bedrag elke jaar. Okay, so dit gaan met die veronderstelling uit dat die bate verloor actually in die begin sy meeste waarde. Daarna verloor hy nog steeds waarde, maar eintlik elke jaar so klein bietjie minder. Okay, right. Nou kom ons kyk, laaste jaar 15% op verminderde saldo of 'n ander naam daarvoor is 15% op drawaarde. So ons gaan 15% van 8,670 uitwerk en dit gaan vir jou gee, dis eintlik 'n simpel bedrag R1,350. Dis min dat ons in waardevermindering moet sente sal werk, maar in hierdie geval was dit nou ongelukkig. So nou wat is die opgehoopte waardevermindering? Is al drie daai bymekaar of jy kan maar net laas jaar se vat en dan nog 'n 1,350 bytel. So nou trek ons al by 4,630,50 en dan laastens drawaarde, jy vat jou kosprys en minus jou opgehoopte waardevermindering en dis dan waar ons trek. Right. So dit is die eerste oefening. Ek het nou vir jou so 'n bietjie gewys hoe lyk 'n bateregister. Onthou om op te som, ons gaan waardevermindering afskryf op twee vaste bates, op voertuie en op toerusting. Okay, en daar's twee metodes. Either, like in the first case, you can calculate depreciation according to the fixed amount method, also known as depreciation on cost price, in Afrikaans waardevermindering op kosprys of vaste bedrag metode. Dis die een metode. Die tweede metode wat ons nou hier by die toerusting gesien het, is waardevermindering volgens die verminderde saldo metode of waardevermindering op drawaarde. Depreciation according to the diminishing balance or depreciation on carrying value. Okay. Ek hou om te sê waardevermindering op drawaarde, want dis eintlik maar wat dit is, maar net elke keer soos in hierdie geval nou 15% van die drawaarde is wat ons gevat het. Okay. Laastens om af te sluit, die derde vaste bate is ons grond en geboue. Gaan ons waardevermindering op grond en geboue afskryf? Nee. What is the reason? The reason is land and buildings actually does the opposite. The value of land and buildings doesn't diminish over time. In 99% of the time, it actually increases in value. Okay, so on school level, we don't show anything, we just keep
your land and buildings at the original cost price, even in the financial statements. If you go further with accounting at university level, we will show you that we have something called appreciation, né? So jy kry waardevermindering en dan kry jy appreciasie, né? Die Engels klink dit eintlik beter, depreciation and appreciation. En grond en geboue se waarde sal jy dan op universiteitsvlak sal jy herwaardeer om te sien dat jou grond en geboue se waarde actually toegeneem het. Maar op skoolvlak doen ons net voertuie en toerusting se waardevermindering.